Goedemorgen, mijn naam is Wessel van Heerde en ik is hier bij Michelle Pienaar. Ons is hier in haar tuin bij haar huis en ons doen het een beetje op een andere manier vandaag. Hoe gaat het met jou? Het gaat goed. Is het? Ja. Ik denk ons het allemaal nou hier die werk van die huis af onder die knie. Ja. Ja, ons sal graag vir die lesers moet vir ons ook vertel van alle goedjies wat gebeur. Ja. Ons hou maar ons oog gedurig op die sociale media en, ja, en probeer allerhande leidrade volg. Maar as julle net asseblief vir ons laat weet, as julle 'n oulike story het, wat julle reken ander mense ook sal geniet, ek dink ons allemaal soek nou 'n bietjie vermaak in hierdie tyd, jy weet, wil graag hoor van ander mense en wat hulle maak. Oh, hoor een mooi klinkie voels hier so. Ek wil net sê, ons het ons meter en een half afstand hier tussen ons. So, ons hou ons sociale distantie. Michelle, jy het hier voorbladstory geskryf. Oor die polisie. Ja, ja, oor een vreselike drama wat daar plaasgevind het. Ja jong, dit was maar, dit het nou eindelijk verlede donderdag al gebeur, so dit is een week gelede, die aand. Polisiemanne van, of polisielede van Paydekaanwil en Pakkelsdorp polisiestasie het bietjie slaags geraak. Die ouwens van Pakkelsdorp polisie was van diens af en die ouwens van Kaanwil was aan diens en het hulle aangekeer vir die grendeltydregulasies wat hulle blijkbaar verbreek het, hulle bietjie gekuier het en toe in die aanklaagkantore dinge wild geraak. Maar ja, ek hoop, die polisie is daarom al bezig om het te ondersoek en ek is seker hulle sal die ding tot op die been draai. Hoopelik, ja. En dan sien ek een ander bietjie goeie nuus ook hierso van die blommetannie is terug. Ek dink die feit dat sy terug was het baie moeders harte bly gemaak het. Hulle daarom een blom kon kry vir moedersdag wat nou verby is. Ja, ek sien hier op bladsy 3 ook een story van Christie. Fat smugglers taught with the same brush. Ja, dit is nou ouens wat daga en onwettige sigarette wou insmokkel. En hulle is gevang. Ja. En hulle besending het hulle nooit George bereik nie. Hoor jy, terwyl jy nou so op die aan die gang is, bladsy, jyne daar, ja, waar jy toe, bladsy 4, ja, burgemeester kandidaat. Reg, Leon van Wyk is die DA se kandidaat vir burgemeester van George. Maar dit beteken nou maar eers 'n raadsvergadering plaasvind en by die raadsvergadering sal die nominasies, is daar maar nominasies, ons weet nou wat die DA, wat die regerende party van George se munisipaliteit is, wat hulle nominasie is. Ons het 'n aanduiding gekry dat twee van die oppositiepartye hulle steun sal gee, mits weet hulle voel dat George se belange in weet op die spel is. Baie van die oppositiepartye is baie ontevrede oor die keuse. Hulle voel hy is nie die geskikte kandidaat nie om verskeidenheid van redes. Hulle moet maar lees daaroor. Maar jy weet, mense kan maar net hoop. En ek is blij dat hulle ten minste tot 'n besluit gekom en dat die proses besig is om te vorder, want ons wil graag een burgemeester hê, jy weet. Ja. Op die ou end wil mens, jy wil 'n leier in haar posisie, jy wil iemand hê wat die leisels vashou en dat ons perd nie so rondhol oor die vlaktes nie. Jy soek daai leider. Dan sien ek hier so op bladsy 5, ja, haarkapper probleme. Ja, Wessel. Alles groei uit. Laat het groei. Ja, maar het is rarig, ek raai jammer, die mense verkoop nou al vouchers vir, jy weet, vir wat jy nou kan gaan indien wanneer ons nou uiteindelik op vlak 1 is. Wanneer gaan dit gebeur? Jy kyk dan na die twee oulike stories van Cornel Kaarsten en Christie Kolberg. Ja. Dis 'n gesin van Mosselbaai en 'n gesin van George wat baie spesiaal is. Is groot gesinne met baie talent en wat hulle alles tydens die lockdown doen. Ja. Ek wil net byvoeg dat hierdie is 'n streekskoerant, so daar is nuus van Mosselbaai, Oudtshoorn en Riversdal en so aan binne in hierdie koerant. So dit hou jou op hoogte van die hele streek se nuus. Ja, van die blaaie spesifiek aan ons dorp toegewy en die grootste deelte van die koerant is gemengde nuus, want jy die lekkerste stories uit al die streke kry. Ja. Een oulike ding wat die naweek gebeur het, wat ek kon gaan afneem,
was een ooievaars tee, ja. Wat in een parkeerterrein ja. gehou is vir een juffrou van Holy Cross. En dit is bitter oulik. Dit is nou hulle het 'n internasionale trend gevolg, weet waar hulle almal presentjies bring, maar hulle ry nou maar 'n konvooi karre en hulle dra dit voor. En op 'n soortgelyke manier het ons Afrikaanse sub MC Martin se dogter, een dogter, is ook nou weer swanger en dit is baie goeie nuus dat sy nou ouma word hier in lockdown tyd. En hulle het vir dieselfde tipe van ding gedoen, maar dan net op haar sypaadjie afgelaai. Die social to consents during lockdown, ook 'n storie wat jy geskryf het op bladsy 11. Ja, die ouens wat op straat gebly het, die haweloos is, word mos nou op die oomblik by Rosemore Stadion weet gehuisves en waar hulle versorg word. Nou hulle het nou in hierdie tyd nou iets anders leer ken en hulle hou nogal daarvan om te voel hulle is 'n bietjie geborge en jy weet, dis lekker om warm te slaap en is lekker om te voel jy is dit werd. Dis my eintlik ongelooflik mooi om te dink, jy weet dat hulle menswaardigheid tot 'n mate weer gevind het tydens grendeltyd. Waar baie van ons voel die inperking het goed vir ons ontneem, het hierdie ouens goed bygekry. Maar hulle vraag is nou wat hierna? Wat nou hierna? Hulle wil eintlik nie hê grendeltyd moet ophou nie, want hulle hou van hoe hulle lewe nou voel en like en maar hulle besef dat dit is nie iets wat vir ewig kan aanhou nie. Natuurlik, maar nou het ek met die departement van sosiale ontwikkeling gepraat en hulle sê hulle moet inskakel by die bestaande skuilings wat deur DSD gefinansier word. Hoorie, en dan ja, soos ek sê, daar's verder ook lekker sportnuus hier agter. Op die agterblad van die koerant. En Heike van Vieren het vir ou Nadal daar gesien. Wie was dit? Ja. Ek sien so. Eden speler jaag balle vir Federer en Nadal. Ja. Baie oulik. Maar hoorie, baie dankie dat ons sommer hier by jou huis. Is dit so? Hoorie, so vinnig deur die top stories van die koerant kon gaan. Dis lekker om 'n kollega te sien. Ja, ja, ek moet sê dis lekker om weer vir 'n slag mense te sien. Wel, ek het my gesin, maar ander mense as my gesin. En ja, dan gaan ons maar aan. Ons doen ons werk en ons probeer nou vir die lesers goeie nuus bring en asseblief moenie vergeet nie aanlyn. Moet julle gaan kyk, ons het elke dag, elke uur het ons vars nuus. So gaan loer asseblief aanlyn, kyk ook die video's en so aan wat ons ook aanlyn sit. En natuurlik kyk ons Facebook blaaie en ons sosiale media. Daarso kan jy op hoogte bly en selfs jou eie kommentaar ook lewer. So kry die koerant. Moenie vergeet om die koerant te koop. Ja, ja, moenie vergeet om hierdie koerant te koop asseblief. Koop die koerant. Dit help almal. Dit help regtig elkeen van ons. Dit hou julle op hoogte van die nuus, maar soos ek sê, dit help ook die George Herald en so aan. Bye bye, donkey. Good, let's see.